Alright ouens, 2 dae later, dit was Woensdag gewees, ek het met Waldo gesels en dit is vandag Vrydag. Hallo Waldo. Hallo my oom, hoe gaan dit? Ja, kookwater. Okay, jy het Woensdag was die ding eintlik nog in Tuisen stukke. stukkies, tuisen Ja, stukkies. boude en blaaie en hier staat hy vanoggend. Jessie, maar hy is mooi. Ja. Waldo, sê net vir my weer, wat se motor is hierdie nou? Hier Wat? is 'n Ja? 351 Windsor en dan het ons 'n C6 Auto box op en baie mooi enjintjie, mains, beacons, ringe en alles. Size is standaard. So Standaard. ja, alles is nog standaard. Jessie, maar dit is darem 'n mooi masjien hierdie Boeta. Okay, wat maak hom spesiaal? Oom, die enetjie is nou maar net soos hy van sy ma afkom. Verstaan, ons het niks fancy op hom gedoen soos fancy tappet covers of iets nie. Dis hoe hy in die kar sou uitgekom het. So lank terug. Watter jaar sê jy? Oom, hierdie enige iets van, kom ons sê, 65 tot in die laastes wat uitgekom het is in 96, maar hy was 'n fuel injection. So hulle het 'n hele paar jare gehardloop. Maar is 'n ou motor. Ou motor, ou motor. Kom ons start hom. Kom gou ons vanmiddag. start hom, wat ons hoor hoe klink hy. Right nou, hier gaan ons. Hierdie een is so pas aan mekaar gesit hier by Waldo. Ja, Alala. daar is hy. Dit gee mens hoendervleis om. Alala, wat maak dit op jou ore? Luister jy hoe klink daai motor? Ja, oom, hierdie enetjie loop baie mooi en gelyk. Ek is nog old school. Ons het nie snaakse timing tools en goed nie. Ons luister hom maar met die ore. Gooi hom met So die ore. eendag as ek gaan doof raak, gaan my engines bietjie begin grof loop. Ah, sy ouens, julle wat so 'n bietjie F-mal is, daar het jy dit. En jy is welkom om uit te reik en met Waldo te gesels. Dankie Waldo. Dankie my oom. Lekker dag.